We groet julle nes vandag 20 Desember Dinsdag. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Kom ons raak net so stil. Here wanneer ons so in die natuur, Here, u ontdek en sien in die plantjies en die en die gemsbok, die trotsheid en die gemsbok Herebe wanneer ons die briete kragne olifant en renoster sien. Here, dan beleef ons iets van u grootheid. Al is dit maar 'n biljoenste van 'n biljoenste van 'n biljoenste. Dankie dat jy ons hier kan ervaar, Here, oral rondom ons. Maak ons oë oop om u te sien. Amen. Vrede mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, moet julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Nou vriend ons is in 2 Tessalonisense is natuurlik 'n baie kort boek. Ehm en daar sien ons is Paulus dan nou hierso hy praat 'n bietjie hier oor die eersteene oor die wederkoms. Net gevinnig ek het nou gister gesê julle sal dan uitgelewer wees aan gangsters. Nee, nou wat ek net nou net om nog 'n regstelling maak. Ek praat van in die naams wanneer almal daar is in die hel dan is daar gaan ons nou gangsters wees en daar gaan nou ouens wees en so aan. Jy's uitgelewer aan daai gangsters in hiernabal. Natuurlik is die gangster nou waar, maar die, vrienden, maar jy weet net so net so te loop. Anders sê hulle maar wa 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 val nou uit met die goed. Vriende, as ons dan by twee Tesla lisensie die tweede tweede brief van die Tesla lisensie, die tweede hoofstuk En nou is gaan Paulus aan met hierdie met hierdie mense onthou hulle verwag mos dat die wederkoms onmiddellik sal kom, nou kom dit nie en nou begin hulle dink maar waar is God? Nou kom sê hy net. En nou broers wat betref die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons hereniging met hom het ek 'n ernstige versoek aan julle. Moenie so gou verwar raak of in stryd gebring word as iemand vir julle sê die dag van die Here is al hier nie. Of dit nou vir julle gesê word in 'n profetiese uitspraak of in 'n preek of in 'n brief wat sogenaamd van ons afkomstig is, né. So so Paulus praat eintlik hier so in die konteks van daai tyd, dis hy hoor hy, jy, moet jy net steur aan hierdie mense wat vir julle kom sê, maar hoor hierso uh, dat die wederkoms is nie hulle weet die dag nie. Hy sê uh, moet julle nie daaraan steur nie. Dis wat hy kom sê, né. In ons tyd ook vriende, ek dink ons moet vir mekaar ook baie duidelik sê en ons het dit nou al op 'n paar geleenthede vir mekaar gesê, moet tog nie luister na hierdie ehm um, Afriena, ek weet nie wat hy ou die ouens moet noem nie, maar dit is ek dink is ouste bietjie 'n egoprobleme lê wat dink hy kan nou hy kan nou vir jou kom vertel wanneer is die wederkoms, wanneer kom die Here. As jy soou luister, vriend, hy praat in sterft. Hy praat absolute absolute sterft. So moenie eers aan luister nie. Daar's 'n paar vir hierdie beere wat gereeld hier rondtoer om vir jou te kom vertel. Nou Paulus sê dit somaal daai tyd vir hulle. Hy kon sê van 'n horison, moenie verwar raak of ons stryd gebring word nie. As iemand vir julle kom sê die dag van die Here is al hier nie. Ou, hy sê dis waar. Nou hierdie profetiese woorde, jy kry mos baie een van hierdie manne wat het nou profetiese woord gekry. En jy jy kry hulle vol op dieste af, vriende. Hulle kry profetiese woord. Jy kan net nie eilik aanvat hê want wat sê jy nou vir die ou nê? Maar meeste van die goed wat wat hy praat is snap. Daar's 'n mate van um waarheid daarin. Wanneer jy by mense te doen kry werklike gawe uit, maar dis nederige mense. Dis nie mense wat op die koop toe daar bly nie. Maar hierdie ouens van die profetiese uitsprake, hulle loop maar lig vir hulle loop baie draai rond om hulle vriende. Dit is maar my my um en my uh, uh raad aan julle nê. Paulus sê dit daai tyd al van hierdie mense sê of dit nou of dit nou gesê word 'n profetiese uitspraak of 'n preek of 'n brief uh van oegenaamd van ons van ons afkomstig so hy sê laat niemand julle op watter manier ook al mislei nie die dag van die Here sal nie aanbreek voordat die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die bederf bestem is sy verskyning gemaak het nie hy sal opverset teen al wat God genoem word of wat as heilig vereer word en hy sal hom bo alle verhef Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is. Nou, ek moet vir julle sê, onthou dat ek praat nou uit my hart uit, vriende. Ek is nou nie hier so diep eksegetiese met die diep eksegetiese goed betrokke nie. Jy nou as ek aan luister wat daar nou, aan gaan met Rusland en die Oekraïne, dan dan voel dit vir my dis presies vir Putin is, nê. Dat Putin vir effe hom eilik nou tot iets wat hy inderdaad nie eens naaste by is nie, nê. Um, hulle praat, ek vertel die grootste klop leens. Hys besig om mense uit te wis by die duisende, sy eie mense daar da, da saam daarmee. En hy gaan dit aan, het voel vir my, die wetteloosheid is al hier, is al hier onder ons. Ek, ek dink jy sal lankal hier onder ons, As ons eie land kyk na die mense en hoe hulle hom gaan met ander mense, is die wetteloosheid al hier en ek dink wat baie belangrik is Ja, effe is dat die die staatsspelers 'n geweldige belangrike rol. Al hoe wetteloosheid bekamp word, is as die staat intree, nê. Daar moet ons baie bid vir ons regering, alles wat naamlik onbepapel, want dis hoor hulle vir bid en vir die Here vra, Here asseblief, gee tog wysheid daar waar min wysheid op hierdie stadium, is. gee wysheid. Gee insig. Here help tog met die kennis eh uh, dat hulle ons as mense in Suid-Afrika reg kan begelei, nê. Ehm um, so so die weteloosheid lieve vriende is daar nie 'n orde a staatsorde is nie is die weteloosheid voorop en dan is dit verby nê uh, jy kan nie dit toelaat nie nou ouer dit is ek al net sommer skiet skie, skie, is omie van die kant af vers 5 Onthou julle nie dat ek dit herhaaldelik vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie en julle weet nou wat hom nog te hou sodat hy eers as dit sy tyd is sy verskeiding maak die geheime krag van die weteloosheid is al aan die werk maar die een wat die wetelose te hou moet eers uit die weg geruim word en wansal die wetloses self op die toneel verskyn nou onthou net ek is dit kontemporêers op besig om dit te interpreteer. vir uh, vriende jy sien dit hoeveel keer as jy by ons staatsbeheer as jy by ons na ons na ons, ons uh, um, wetsgedoetskappe gekyk het. Dis presies wat gebeur het. Met Zuma en sy trawante met al daai manne, hulle hulle het gekom, wat het hulle gedoen lieve vriende? Hulle het hierdie ouenstelsel matigheid die weg uit gehaal nê. Nee. Die geheime krag van die wetloosheid is al aan die werk, maar die een wat die wetlosese terughou moet eers uit die weg gery word. So daai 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 is instellings wat die wettelose het. Ek praat net van ons land terughou. Hy moet eers uit die weg gery word. Dis presies wat gebeur in ons land. Presies wat gebeur by Eskom. Presies wat gebeur by hierdie staatsbeheerde entiteite. Presies dit. En dan sal die wettelose self op die toneel verskyn en ons sien dit nou al taamlik in ons land uitspeel nê. Ek bedoel dit vat dan nie ou met met met, met twee brein selle om dit uit te figureer nie. Maar wanneer die Here Jesus kom, sal hy hom met die met die asem uit sy mond verdelg en deur die glans van sy verskyning vernietig, kom sê Paulus uh, vir hierdie gemeente in Tesalonika, onthou hys baie lief hulle. Deur die werking van die Satan sal hy verskyning van die wetteloose gepaard gaan met groot magsvertoning en allerlei valse tekens en wonders en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan omdat hulle nie die waarheid liefgehad het en tot hulle redding aanvaar het nie. Dit is ook waarom hulle God aan die mag van die dwaaling oorgee sodat hulle hulle die leuen sal glo. Dit is ook waarom God hulle aan die mag van die dwaaling oorgee sodat hulle die leuen sal glo. En so sal almal wat nie die waarheid geglo het nie, maar die ongeregtigheid verkies het, veroordeel word. Kom sê Kom sê Paulus en in Paulus se konteks gaan dit dan uit inderdaad spesifiek daaroor as jy nie vir Jesus Christus aangeneem het nie ehm um, as jy inderdaad inderdaad verlore. Ehm um, vriende ons is eintlik in 'n in 'n sekere sin ja, kom ons kom ons gaan maar aan nou. My naaste is klaar, maar hy's tog 'n paar goedjies wat ons uh, by die volgende geleentheid nog met mekaar kan deel. Vriende mag julle inderdaad God as 'n as 'n liefde ervaar. Jesus Christus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.